Ek het vanmiddag 'n ding in die Bybel raak gelees wat ek nooit gesien het. In Johannes 16 staan daar, wat ook al die Vader vra sal hy jou gee. Wat ook al. Toet ek nou, ek onthou toe ek as skrif tot vandag nog, het ek gedink, wat ook al die vra. As ek nou vra vir 'n kar, dan kry ek 'n kar. As ek vra vir 'n huis, kry ek 'n huis. Toe gaan bestudeer ek as skrif. Want daar was iets wat my geplaat, want as goed ek vra nie kry nie. Nou ek weet het nog nooit in een van julle gebeur nie. Maar het het toen al met my gebeur. En als mensen wat vra, een vriend het die skrif aangehaal, en hy het nie bene en hy het gesê, ek vra die Here vir nuwe bene môre. Want wat ook al jy moet vra, gaan jy kry. Maar weet ook die context gaan bestudeer, toe was, die context is, die mense vra Jesus wie hy is. Die disciples sê, waar gaan jy heen? Hoekom gaan jy soen? Toe waar gaan jy? Toe sê hy, weet wat, julle vra my nou, maar dan gaan die tyd kom, wanneer ek weggaan, wanneer die Vader alle dinge gaan vra. Wat ook al die Vader vra, wat is die context? Aangaande wie Jesus is en wat hy vir jou gedoen het. En wat ook al jy hom vra, aangaande Christus en wat hy vir jou gedoen het, sal hy jou sê. So ek wil vir jou sê, elke keer wat ek gevra het, ek gekry. Elke keer, nie een keer nie gekry nie, elke keer. En ek beloof jou, as jy die Here vra, jy vra die Vader, wat ook al jy hom wil vra, aangaande Christus, as jy hom vra, ek het die Here gevra, ek wil sê, Here, hierdie tiende ding, ek vra jy, sê vir my, wat het Jesus gedoen aan die tiende, omtrent die tiende? Toe sê die Vader my, toe sê die Vader my, Jesus was die tiende wat betaal was vir my verlossing. En dis in die Bybel. Wat ook al jy hom vra, aangaande Jesus, en wat hy vir jou kom doen, het sal die Vader vir jou sê. En die hele context was, die Heilige Gees wat aarde toe kom, om ons in alle waarheid te lei. Dit niks met kar en huise en goed nie, mense. Te doen met die openbaring van Jesus Christus. Halleluja! Vra, man! Gaan vra! Vra God! Hy sê mooi, wat ook al die Vader vra? Dis ook in die Bybel sê, jylle vra en jylle het nie, want jylle vra om op jylle eie begeertes te spandeer. Vra om te weet wat Christus vir jou gedoen het, man. Halleluja. Mens, ek weet nie of dit julle blessie, maar hy het my gebless vanmiddag. Prys die Here. Hoorie, wat is skrif wou ek nou weer lees? Efesiërs. Ons vra maar net die Vader, sê hy. Halleluja. Toe ek hy skrif verstaan, toe besef ek ewe skielik, die hele ding, die vraagteken wat in my kop was rondom God, en hoekom antwoord hy nie gebede nie, en al die type van goeders, is toe nou weg. Ek het nie meer daai issue nie, want hy het elke gebed nog beantwoord. Selfs vir ou Job, man. Job, Here Job. Job is 'n type van Christus. Wie ek skrik wakker daai oggend 5:00, ek sê, Here, kan het wees. Ek gaan op die internet, en ek tik in, was Job a type of Christ? Hier kom al die websites op van wie die, vir wie die Here het al lank al gesê. Here, ek prys u. So ek is die enigste ou nie, dit is die waarheid. Ek sê nou vir jou is die waarheid. So is David a type van Christus, Josef a type van Christus, Samson, alle ouens. Kyk mense, Christus het gekom om die skrif te vervul, nie jy nie. Ons wil sien, hoe vervul ons die skrif? Van, weet jy, ek onthou in die Bybelskool was, hulle my geleer, wanneer Josef in die put is, weet jy wat beteken put? It means profit in training. So broer, as jy in die put is, is God besig om jou te leer, my broer. En weet jy wat, as hy vat die klei en dan vorm hy vir jou. En dan vat hy die ding, dan snij hy die klei en dan sit seer, broer. En dan bak hy vir jou. En hy vlamme. Nee, dis nie waarvan het praat nie. Die Heer het ons gevorm in Jesus Christus, tot een nieuwe mens, wat vir ewig regverdig staan voor God. En die vorming en die pijn en die vuur en al die goeders was op Jesus gewees. En hy het al die goed vervul, vir ons. Amen. So het ek al die goed deelagtig geraak, nie fisies self nie, Christus het het namens my deelagtig geraak. So het ek het deelagtig geraak? Ja, in Jesus, maar nie in myself. Amen. Kyk man, ons het hierdie denkswyse van, hoe bitterder die medisyne is, hoe gesonder maak het. Daar is twak, mense.
Dis nie waar nie. Dis nie waar nie. Weet wat, as ek nie nou by Efesiërs 6 uitkom nie, gaan ek nie. Kom ons kom by Efesiërs 6 uit. Hoor gou hier, hierdie is so mooi. Hy sê, vers 10, hy sê, eindelijk my broers, word krachtig in die Here in die kracht van sy sterkte. Trek die volle wapenrusting aan. Wat beteken die kracht van sy sterkte? Dis die kracht waarmee hy Christus opgewek het en die kracht wat hy gehad het om een mens te kon vat, die mens Christus, wat een vleeslike lichaam gehad het en hom een geestelike lichaam te kon gee en te kon opwek in een eeuwige leven waar hy vir eeuwig nooit sal sterwe en vir eeuwig regverdig sal wees en deur dit te doen het hy jou in dit opgewek. Dis die kracht van sy sterkte. Hy sê, wees sterk in die type van leringe en goeders. Ek het al gesien, jy weet ouwens, as het kom by die duivelse goed, ons het soveel, ek het ouwens gesien wat sataniste gaan vra, hoe werk die duivel so wat hulle kan oorlog maak. Man, satanist lieg. Hy lieg, jy hoef hem niks te vra nie. Hy lieg. Ok, want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen owerhede, magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeuw, teen die bose gees in die lig. Ok, nou, dit is nou so, maar wat moet ons nou doen omtrent dit? Daarom neem die volle wapenrusting van God op, so dat jylle weerstand kan bied in die dag van onheil. Hy sê, daarom neem die volle wapenrusting van God op, so dat jylle weerstand kan bied in die dag van onheil. Weet jy wat is hy woordkie onheil in die Grieks? Hy sê in die Engels is die woordkie evil, the evil day. Die woord evil beteken the day that is full of labor. Die dag vol van werke. Hy sê, ek wil vir jou sê, neem die volle wapenrusting van God op, so dat wanneer die dag kom, wanneer jy versoek word met werke, dat jy weerstand kan bied. When the evil day comes, where you find your Christianity and your righteousness based in what you must do for God, that you will be able to stand. As jy nie sterk is in die Here, sterk is in wat hy vir jou gedoen het, sterk is in sy wapenrusting, met ander woorde, goed soos die lendene omgord met die waarheid. Wat is waarheid, mense? Jy daai vraag in hoeveel boeken al gelees, what is truth? Jesus is die waarheid. My definitie van waarheid is die volgende, die Bybel sê genade en waarheid het gekom deur Jesus Christus, met ander woorde, voor Jesus gekom het, was daar geen waarheid. Het jy al ooit so daar gedaan? Albert, dit kan nie wees nie. Die Bybel sê genade en waarheid het deur Jesus Christus gekom. So wanneer het was waarheid vir die eerste keer op die aarde? Toe Jesus gekom het. Wat is waarheid? Die Bybel sê die ware aanbidders sal God in gees en in waarheid aanbid. Dan gaan lees in Hebreërs 10, dan sê hy, die aanbidders wat voor God kom, moet geen bewustheid van sonde hê nie. So hoe aanbid ons God in waarheid? Ons aanbid hom in geen bewustheid van sonde nie, maar een bewustheid van Jesus Christus. Dis waarheid. Die waarheid aan jou is geen bewustheid van jou tekortkominge nie, maar die bewustheid van Jesus Christus. Dis die waarheid omtrent jou lewe. As jy my nie glo nie, vra God. As jy my nie glo of jou sondes betaal is nie, vra God. Vra homself. Hy sal vir jou sê. As jy nie glo dat hierdie goeie nie so goed is nie, maak jou oor toe, sê, Here Jesus, wys my jy gesig, in een visioen. Dan kyk jy in sy mooi oor in, dan vraag jy vir hom, sê, Here, is jy beter of slechter as wat Bertie sê? Dan kyk jy wat sê hy vir jou. So eenvoudig is dit. Nee, weet, nee my kind, weet, ek is nie so goed soos Bertie sê, nee, ek is slechter. Kan nie wees nie. Kan nie wees nie. Ek wil vir jou sê, die enigste stryd wat jy het, is die aanval wat die Satan het op jou identiteit. Wie jy werkelijk is in Christus. Want die ding waarvoor hy die bangste is, dat jy kan die dag, wanneer jy kan ontdek wie jy werkelijk is, en hoe die koninkryk van God regtig werk, en wat hy regtig vir jou gedoen het. Want die dag wanneer jy dit uitvind, het hy nie meer een houvas op jou nie. Want jy vry van sy mag. Want die mag wat hy gebruik is veroordeling. Die mag wat hy gebruik is om die tekortkominge uit te haal en vir jou te sê, vat hier die tekortkoming, maak hom reg, dan is jy die geseënde van God. Ek het het gisterand gesê vir die vele wat nie gisterand nie was nie. Jesus kom in Matteus hoofstuk 4, gelei deur die gees in die woestijn in om versoek te word deur die duivel.
Weet je, ik heb de skrif eendag so verdraai, want toen ik in de Bijbelschool was, toen preek ik, toen zei ik, ouwens, als jij jou laat doop het, die volgende stap wat gebeurt is, je ontvangt die Heilige Geest. Die stap daarna is, die Heilige Geest gaan jou in die woestijn inlei. Zodat die daar getoets kan worden door God. Dat is niet wat die skrif sê nie. Die skrif sê, dit is wat Jezus gedoen het en deur gegaan het vir ons. Hy sê nie, jy moet dit deur gaan nie. Die feit dat Jezus deur iets deur gegaan het, beteken nie, jy moet daar deur gaan nie. Moet jy gekruisig word vir die sonde van die wereld? Nee, no ways. Glad nie. Hier kom Jezus in Matteus 4. Hy hoort nie, hy word in die woestijn in gelei. Waarmee challenge die duivel om? As jy die seun van God is. Kijk, hij was eerst honger en dors in een moeilijke situatie. Toen kom die vijand. Toen zei hij, nou, ik ga vir jou verduidelik, die vijand kom ook in een goede situatie. Ik ga vir jou nou sê, hoekom? In een zware situatie zei hij vir hom, as jy die seun van God is, verander je omstandighede, zodat jij die verandering van omstandighede kan gebruik als die bewijs van je seunskap. Met andere woorden, die fondatie is niet meer toen Jezus uit die water uitgekom het en die stem uit die hemel gekom het en gesê het, jy is mijn geliefde seun nie. Die fondatie is nou wat ik kan recht krijg door die kracht van God in mij. Amen. Jezus sê, ik zal niet mijn leven vinden. Als ik die woorden, hy sê, ons zal niet leven van brood alleen nie, maar van elke woord. Wat kom uit die? Mond van God. Als ik het in eenvoudige taal moet zeggen, om te kan verduidelijken wat eindelijk daar gebeurt, hij het gesê, ik kan nooit mijn leven vinden, maar net die dood. Om hier die wonderwerk te doen, om te bewijzen wie ik is. Maar als ik die leven wil hee, dan geloof ik wat mijn vader sê. Einde van die story. Einde van die story. Volgende ding. Als je zin van God is, gooi jezelf hier van die tempel af, van die skrif sê mos dit. Is het niet? Als je dan een kind van God is, die skrif sê mos deur sy wonde sal genees, so genees jouself om te sien. Dit is die stem van die duivel. Stem van die duivel. Hy wil hê jy moet jou seunskap baseer op jou genesing. Is daar vir ons genesing? Ja. Het Jesus brode vermeerder? Ja. Daar is niks fout om brode te vermeerder nie. Maar is een baie groot fout om die vermeerdering van brode te gebruik as die fondatie om te sê wie jy is in die Here. Amen. Kom ons sluit af met Lukas 17. Hoor gauw vanaf vers 3. En baie keer val ons in diezelfde struik wat ook Petrus geval het. Jesus sê, pas op voor jezelf. Als je broer teen jou zondig, bestraf hom. Als hij berouw krijgt, vergewe hom. Als hij 7 maal op een dag teen jou zondig, en 7 maal op een dag naar jou terugkomt en sê, ek het berouw, moet je hom vergewe. Hoor nou hierso, toe het die apostels aan die Here gesê, gee ons meer geloof. Toe besef hulle, ek kan nie. Here, maar ek wil. So gee my krag om aan hierdie wet wat u gestel het, te kan voldoen, zodat wanneer ek aan hierdie wet voldoen het, dat ek geseën kan wees. Weet wat sê Jesus toe vir hulle? O mense, dit is so mooi. Je weet, baie keer dan kom ons en ons vat die wet, ons vat die woord, ons vat die lewe van Christus, dan sien ons kan nie, dan sê ons, Here, gee my krag om het te doen. Is nie verkeerd om het te doen nie. En die Here bekrachtig ons ook om dit te doen. Maar die rede hoekom hierdie ouens meer krag wil gehad het, die Here het hulle ding probeer leer, dan gaan nou veel daar lees. Hy kom en Here is baie slim. Hy praat in skadebeelde met hulle. In Lukas 16 kom hy vir die eerste keer en hy praat reguit met hulle. Die praat in 'n skadebeeld. Hy sê vir hulle, luister ouens, wie jy, pas op vir jouself. Jy moet 7 maal vergewe. Hier lig hy om. Bo die 3 maal wat die wet gesê het. As hy 7 maal op 'n dag kom of jou sê, dan sal hy hom vergewe. Hier, en die Here lok hulle uit om iets te sê, want hy wil iets leer. Hulle sê, Here, gee ons meer geloof, sodat ons aan hierdie wettiese standaard kan voldoen, sodat ons kan kwalificeer voor u. Jesus sê, as jy net geloof het soos 'n mosterdsaad, dan sal jy vir hierdie boom sê, wees ontwortel en in see gewerp. Wat het in hulle harte opgekom? Skuldgevoel. Ek kwalificeer nie.
Wat het gewortel in hulle lewe? Wat het gegroei in hulle lewe? Hierdie wet met sy skuld het gegroei in hulle lewe toe hulle daai 7-maal hoor. Sê hulle kan nie. Toe sê hy, weet jy, as jy nie die regte tipe geloof het, sê hy vir hierdie wettiese boom met al sy veroordeling wat in jou hart gewortel is, sê word in die see gewerp. Hoekom sê hy in die see? Want God sê hy sal ons oortredinge in die see werp en nooit weer aan dink. Ons geloof wat ons het, jy het een klein bietjie geloof nodig van wat Jezus gedoen het, om al die veroordeling in jou leven uit te werp, in die see te werp. Maar wat gebeur in die kerk, is ons nog op die groter geloof, want ons wil die standaard voldoen, so wat ons gezien kan wees. Maar die geloof wat ons eindelijk het, is om daar hele standaard uit te werp. Ons sê, maar Bertie, het kan nie dit beteken, dan lees aan. Is wat het beteken. Wat jy nou lees... Hoor gauw, en die Heere sê, as jy geloof gehad het, soos een mosterdsaad, sal jy vir hierdie moerbeiboom sê, word ontwortel, en in die see geplant, en hy sou vir jou gehoorsaam wees. Mensis het een mooi ding geskryf, hy het gesê, toe is die tuin, die boom van Eden, was toe nooit een appelboom nie, maar een moerbeiboom. Vers 7, as jylle nou verstaan wat ek daarin sê, as jylle preek in die stelling. Vers 7, en wie is daar van jylle, nou verduidelik hy wat hy probeer sê, hy sê, wie is daar van jylle, wat een dienstnig het, wat ploeg of vee oppas, en as hy inkom van die veld af, vir hom sê, kom dadelijk hier aan tafel, sal hy nie eerder vir hom sê, maak vir my die aandete klaar, omgord jou en bedien my, totdat ek klaar geëet en gedrink het, en daarna kan jy eet en drink. Bedank hy daar die dienstknegt, omdat hy dit gedoen het, wat hom beveel is, ek glo nie. So wat sê hy eindelijk? Hy sê, die ouwens sê, Here, gee ons meer geloof, want as ons meer geloof het, en ons kan op hierdie standaard kom, dan kan hy eindelijk ons bless, en ons kan een blessing kry, want kyk wat het ons gedoen. Toe sê die Here, nee man, as jy nie die regte geloof het, kan hierdie hele stelsel ontwortel uit jou lewe uit. Toe kom hy en vertel een gelykenis, en hy sê, kom ek vergelyk het. Dit is soos 'n ou wat gekom het, en daar is 'n ou wat daar buiten is wat werk. En die ou doen sy werk. Nou kom hy terug, en hy het gedoen wat hy moet doen. Gaan die Heer hom nou beloon omdat hy gedoen het wat hy moet doen? Nee, gaan hy hom dankie sê en prys omdat hy gedoen het wat hy moet doen? Hy sê nie, hy gaan vir hom sê, werk nog meer. En as hy klaar is, gaan hy hom dan prys. Hy sê nie, hy gaan hy hom nog nie prys. Want hy het maar net gedoen wat hy moet. Dis hoekom hy sê, al gee ek jou die geloof om die 7 keer te vergewe, dan gaan jy nog steeds nie pryswaardig wees. Maar al wanneer jy pryswaardig sal wees, is wanneer jy in Christus is wat pryswaardig is. Halleluja. Kom ons lees aan. Sê, Babert, die kan het wees. So is vers 10, so ook julle, wanneer julle alles gedoen het, wat ek julle beveel het. Wat het julle beveel? Nou net om 7 keer te vergeef. Sê dan, ons is onverdienstelike diensknegte. In ander woorde, ons is nog glad niks speciaal. Want ons het gedoen, wat ons verplig was om te doen. Mense, die grootste ding is, wat ek gesien het vandag is, ons, daar is een standaard, wat sê, ons is eerst een suksesvolle kerk, as ons die hele Boksburg omgekeer. Nou dink ons, dis wat die Heere vir ons sê. Nou sê ons, Heere, gee ons meer geloof, om die hele Boksburg om te keer. Nou sê die Heere, as ek die wet maak, jy moet die hele Boksburg omkeer, dan gaan die nog steeds nie beloon kan word nie. Want het man het gedoen wat jy gesê is. Maar hy sê in die woord, op 'n ander plek, as jy Jesus aangeneem het, dan sal die Heer jou sien en jou beloon. Halleluja. Ek hoop julle hoor wat ek sê. Niks wat jy doen vir God, kan enig iets by jou byvoeg nie. Niks wat jy nie gedoen het, jy kan iets by jou wegneem nie. Wie hy is, is die volheid van wie hy is. Hou op om te sê, Heere, ek gaan nou probeer om die Heilige Gees se krag te vat, om iets spesiaal te doen vir u. Sê net, Heere, leef iemand net in my. Leef iemand net in my. As jy lief voel vir die ou daar voor jou, doen vir hom iets. As jy voel in jou hart, of hier jou iets sê van die Here, sê vir hom. En laat Christus net in jou lewe. Laat het die eenvoudige lewe wees. Amen. Amen. Kom ons bid saam. Vader, baie, baie dankie dat ons vanavond hier by mekaar kan wees. Here, ek weet dit wat ek gesê het van het is woorde wat ook moeilik aanvaar kan word, maar dankie Heer, dat die gees, mense se harte so opgemaak het, en die yes in hulle gees drop, om te sê, yes, dit is so eenvoudig.
Dankie, Here. Die woord is eenvoudig, maar is baie keer so complicated om al die wette wat ons deur die jare in het ingepreek het uit te haal. Dan klink die woord asof het nie eenvoudig is nie, maar die woord is eindelijk baie eenvoudig. God ons gerechtvaardig en Here ons daar rechtvaardig voor u. Ons verkondig die woord van u rechtvaardigmaking van mensen en ons wacht vir die terugkomst. Amen. Dis hoe eenvoudig het is, my Vader. Dank je voor die eenvoud van die woord. Dank je voor die goede stap, die goede klank van die voetstappen van hulle wat goeie nuus verkondig. Dank je, Heer, dat hierdie mensen bekrachtig om hierdie woord te kan verkondig aan hulle vrienden en bieren en alles. Heer, ek dank je dat u nie net een las op hulle harte sit om te sê, gaan en verkondig het nie, maar dat u ver meer as een siele las, dat u eerder op hulle een ding sit wat sê, ek is so bly oor hierdie woord. Want blydskap is die grootste motiveerde om iets te kan doen. Dank je, dat hulle kan sien. Heer, die woord sê, ons sal sien wat Christus gedoen het en ons blydskap sal oneindig wees. Ek dank je, Heer, baie keer is ons nie blij nie, want ons sien nie. Maar dank je, Heer, dat ons nie net kan sê, open the eyes of our heart, Lord, nie, but that we can sing and say, you have opened the eyes of our heart, Lord. Therefore, we see you high and lifted up. Now we can see. Heer, ek weet, as een plek waar ons kan sing en sê, Heer, maak op ons oor, want ons weet, ons sien niks. Maar dank je, Heer, die ons oor kom oopmaak het in Jesus Christus. Die sluier kom lig het in Christus, so dat ons kan sien en nie meer in die duisternis wandel nie. Ek loof u, Heer. Ek prijs u vir die woord. Ek dank u, Heer, vir die kennis wat u vir ons gegee het, om het te kan weet, en nie net kennis te dra nie, maar dat ons leven daar volgens kan inrig. Dank u daarvoor, my Vader, in Jesus machtige naam. Halleluja, halleluja. Wie, ek wil hier net al waar jy is. Raak het so'n bietjie stil voor die Heer. Ja, hy smile oor jou, jong. Ek wil sê, as jy gebed wil bid, begin eerst met amen. Deur te sê, ek stem saam met wat jy gedoen het aan die kruis, en dan kyk jy wat jy nog kan sê. Want al wat gaan oorblis net dank sê. Ek wil vir jou sê, maak jy saak waaraan jy gebind is nie. Die Bybel sê, hy het ons verlos van die vlees met sy hartstochtelike begeertes. Jy is vry. Jy is vry. Jy is verlos. Jy is 'n nuwe mens.